Ons wil ons jeug leer dat hulle nie hoef te wag vir eendag nie, maar net daar waar hulle nou in hulle lewensreis is, daar kan hulle verskil maak. Ek is Willem Engelbrecht, lewensafrigter en mentor. So gaan volg Skole van Hoop op YouTube en kyk wat ons skole al vermag.